Christo Strydom is die stigter en eienaar van CSN en vandag het hy vir ons 'n baie belangrike, baie bekende gas gebring. Dis lekker om jou hier te sien. Praat saam met jy? CSN, hè? Ja. Christo, wat gaan julle met hom doen? Of wat het julle met hom gedoen? Kyk, ek wil hom vir jou sê, nê, 8 jaar gelede en verder terug, sal die kykers onthou, was hier 'n man wat genoem was die Vet Budgie. En toe Okay, in jammer. 2 maande En se toe? tyd het ons nou van hierdie Vet Budgie toe nou 'n maarkraai gemaak. En nou is dit dat hy vir 8 jaar al volhoubaar kwaliteit lewe gelewe het en ek sien dit nou so, jy weet, hy gaan die hele wêreld vol. As jy hoor, is hy hier in IJsland en dan in Noorwe en dan in Swede. Maar hy gaan nie Mosselbaai toe nie. Maar daarom wil ek hom nou maar eintlik sê, ek dink hy is nou eintlik meer, ons moet nou praat van die wit borskraai. Okay. Nee, maar Willem, nou net gou baie ernstig, wat is die impak, as jy ernstig kan wees, van CSN op jou lewe en op jou gesondheid? Ja. Want kyk, jy pronk nou, jy pronk altyd met baie mooi baadjies, maar jy pronk nou met nuwe vere, jy is Jy net so sien, gesond. ja, ek bly so by die voorrigheid. Luister, die aanvanklik so die 8 jaar terug, het ek en Christo begin gesels en primêr dit was so geweest, Willem verloor bietjie gewig, maar dit het gegaan oor diabetes, gaan oor suikersiekte. Ek is gediagnoseer met suikersiekte omtrent 15 jaar terug en dis 'n moeilike ding, want wat jy doen is heeldag en aldag spuit jy met klomp insuline in. So kom ek verduidelik jou. Hierdie een begin jy 3 maal 'n dag, oggend, middag en aand. En as hy nie lekker werk nie, dan gebruik jy sommer hierdie een 3 maal 'n dag. Dan het jy 2 maal 'n dag moet jy hierdie ene inspuit. En dan op Sondag, sommer vir die span gee, spuit jy nog 'n ekstra insulien in. Nou diabetes is dis nie 'n lekker ding nie, dis nie 'n lekker siekte nie. Jy weet, dit is soos basies om 'n haanslam so stadig aan te slag. Want nou verloor ou toentjie, dan 'n voetjie, dan die beentjie onder. Jy dink jy verloor gewig, maar dit is nie, hulle sny dele af. So ek gesels so met Christo daar, hy sê hy het 'n manier hoe ons dit kan doen. En daai manier het hy in drie borreltjies vervat. Baie eenvoudig. Hierdie goed toe ons begin het, was hierdie goed in borrelvorm, onthou jy? Ons het hierdie groentesop gedrink. So hierdie is groentesop, is nou in kapsule, is baie makliker. So hierdie is waar jy begin, hy maak jou vol, hy maak jou versadig. Hierdie goed gee vir jou energie. Dis daai groen masjiene. Weet jy, moet hom ook nie te laat in die middag drink nie, want dan by pappa wakker. Jy weet, dis amper soos 'n aspersie van 'n poestertjie. Okay. So jy moet versigtig wees met hom. Maar hy gee vir jou al die vitamiene, hy gee vir jou energie wat ou baie keer verloor of as jy op 'n as 'n ou nou gaan om gewig te verloor. En hierdie ouetjie, dis nou jou aloe, hy hou jou gereeld. My ouma het altyd gesê die maagie moet loop, die maagie moet loop. Right. So dis die drie, dis die basis. En saam met hierdie ding het jy 'n eetplan. En dis wat die uniekheid maak. So, toe ek by Christo aangekom het, ons begin met hierdie drie borreltjies met die eetplan en so het hy ou stelsel.